welkom bij mijn nieuwste oplevering van Op Reis met Mia. Soos altijd is het my voorreg om saam met u te gesels. Nou, luister gou na die volgende paar feite. Die COVID-19 stof verander jou DNS en dokters ent jou in met een levendige weergawe van die virus. Hoe klink dit vir u? Alles wat ek nou net gesê het, is 100% onwaar. Daarom gesels ek vandag met 'n spesialist op die gebied om vir jou al die antwoorde te gee waarna jy smag. Kom, kuier gerus saam. Daar is steeds baie onsekerheid oor die COVID-19 enstof, maar dit hoef glad nie die geval te wees nie, want hier is antwoorde oor hierdie enstof direk uit die dokter se spreekkamer. Want solidariteit fokus op jou welstand. Professor Veronica Ikerman, hoof van aansteeklike siektes by die Steve Biko Hospitaal, was een van die eerste groep in die land wat deur die Johnson's & Johnson's proef-enstof ingeënt was. Sy verduidelik dat hoewel Suid-Afrika nog nie eers amptelik met sy amptelike enstof uitrolproses begin het nie, dit uiteindelik in 3 fases gaan plaasvind. Tot en nou toe is dit nog net gesondheidswerkers wat geïmmuniseer is en hulle is op die J&J studie. Dis 'n fase 3B studie wat hulle gevaksineer is. So dis nog nie eintlik deel van ons groot rollout proses nie. So tot dusver is daar maar redelik min mense wat nog die immunisasie gekry het en ons groot nasionale plan moet eintlik nog afskop. So die masvaksinering van gesondheidswerkers en dan van ons populasie wat reg hierdie risiko het nog begin. In die eerste fase is dit jou typische verskone Engels, die frontline werkers. Nie? So dis nou die werkers in gesondheid wat in die hospitale is, wat met die patiënte wat COVID het, elke dag, wat hulle elke dag sien. Die tweede fase sal dan wees wat ons noem die essential workers. So dit is mense wat baie kontak het met die publiek, nie noodwendig met siek COVID patiënte nie. Maar dit is die mense wat in groot groepe werk, allemaal wat by groot winkelsentrums, daai tipe van dit werk. En dan is daar 'n tweede groep daar, in fase 2, en dit is ons ouer mense en ons mense met komorbiditeite. So oor 18 met komorbiditeite, siektes wat vir hulle noodwendig hulle COVID sou hulle dit kry erger sal maak. Teen die derde groep in fase 2 sal mense wees wat in groot groepe saam bly, soos ouer huise, koshuise, daai stelsels waar as daar uitbraak is, dit regtig probleme kan veroorsaak. En dan fase 3 sal wees die res van die gemeenskap wat oor 18 jaar. Op hierdie stadium is dit nog net oor 18 jaar. Die data begin nou deurkom vir jonger, maar op hierdie stadium is ons plan oor 18 en dis dan die pasiënt, die algemene publiek wat nou nie komorbiditeite het en ernstige risikofaktore het om siek te word. Hoekom sloer die proses, hoor ek jou vra? Die AstraZeneca-enstof was plan A en die plan is vinnig in die wiele gery. Maar volgens Ikerman lyk die data van die Johnson's & Johnson's proef-enstof belovend. Die Johnson & Johnson vaksine wat ons nou kry op die fase 3B is nog nie geregistreer om grootskaals uitgedien te word. Ek dink die data wat nou ingesamel is in hierdie tyd sal beteken dat ons SAPRA goedkeuring kry. En daarna dink ek J&J sal waarskynlik kan uitrol. Ons almal hoor gedurig die term kudde-immuniteit. En dit beteken eenvoudig dat meer as 60% van die bevolking immuniteit teen die virus moet kry sodat dit minder en minder vatplek het om te versprei. Dit is die presiese doel van 'n enstof. En nee, jy word nie met die koronavirus ingespuit nie. So basies wat die enstof doen. Die enstof het sy, daar's nou die mRNA of daar is die wat hulle 'n ander virus gebruik, nie. So dit vat 'n deel van die proteïene van die koronavirus self. En dit stel jou eie immuunstelsel bloot aan daai spesifieke proteïen. Dis belangrik om te besef dis nie die eintlike virus nie. Jy kry nie 'n weergawe van die virus nie. Jy kry 'n enkele proteïen op daai virus. So wanneer jy dan blootgestel word in die gemeenskap of waar ook al, dan het jou immuunstelsel klaar daardie geheue en hy kan dadelik antiliggame maak teen die virus en sodoende kry jy nou nie daai periode waar jy weet sloer en waar daar baie keer in daai asymptomatiese periode is wanneer mense die meeste aansteeklik is.
En jy sal dadelik 'n immuunrespons kry en dan die virus kan weet jou eie immuunstelsel gaan dan die virus doodmaak. Maar hoe gaan jy fisies voel nadat jy besluit het om die enstof te ontvang? So ons aktiveer die immuunstelsel. So net soos as jy nou 'n griep kry of 'n verkoue kry of 'n ander virus kry, jy kan daai simptome definitief kry. So ek het lyfseer gehad, ek het hoofpyn gehad, ek het selfs bietjie koors gehad. Dit beteken nie ek het COVID gehad nie, dit beteken my immuunstelsel doen presies wat ons wil hê dit moet doen. Daai antiliggame vorm, my immuunstelsel is geaktiveer, hy beklei, hy maak immunoglobuline teen die virus. En so vir 'n dag of so kan jy 'n bietjie oulik voel. Baie mense het maar bietjie seer na die tyd waar jy ingeënt is, 'n lokale reaksie, maar regtig dis 'n dag of twee en ek benader dit uitgesorteer. Daar is vier hoofredes waarom dit volgens Ikerman belangrik is om die enstof te kry. So ek dink die eerste is dat dit regtig ons kans op immuniteit en die, ons kans om enigstens normaal wegweer te lewe gaan verbeter. Dat ons regtig mense hier moet kry. Ek dink die ander ding wat mense moet verstaan en wat baie mense dink die media vergroot hoe erg COVID regtig is en ek het so baie pasiënte wat wanneer hulle in my ICU is vir my sê ek het regtig nie geglo dit is so erg nie. Maar mense gaan regtig dood. En mense se lewens word verander deur kroniese COVID. So ek dink dis die ander rede om dit te kry. En daardie rede om dit te kry is weet ons is verantwoordelik vir mekaar. Hoe vinniger ons by immuniteit kan uitkom, hoe vinniger beskerm ons die wat nie kan nie. Die klein babietjies wat nou gebore word, die ouer mense in ons gemeenskap. Dis belangrik dat ons hulle ook eintlik op 'n manier beskerm. Ja, en dan, jy weet, op hierdie stadium is daar nog nie 'n duidelike behandeling vir COVID. Ons het 'n klomp goeders wat help, wat mortaliteit minder maak. Maar daar is nie 'n pil wat jy kan drink wat COVID gaan wegvat nie. So op hierdie stadium is voorkoming vir ons baie baie belangrik. Terwyl ons dan nog vir die amptelike inentingsproses wag, wat doen sy om haarself en haar gesin te beskerm? By my huis, elke keer wat ons 'n pakkie huis toe bring van 'n winkel, word alles afgespuit. Ek is regtig nogal patologies om te stort voor iemand my mag groet. So dit is daai klein goedjies. Vitamin D maak 'n verskil. Mense wat vitamin D gebrek het, lyk of hulle dalk erger COVID kan kry. So ja, vitamine is 'n goeie idee, vitamin D, vitamin C. Selfs al as dit nie noodwendig werk en jy gaan dit jou nie skade doen nie. So ons gaan in elk geval die winterseisoen in. Besoek gerus Solidariteit se koronablad by corona.org.za vir meer inligting oor die enstof. Ek is Mia Slabbert vir Op Reis saam met Mia.